Goeienaand in Suid-Afrika. Dis nou 6 April. En ons kan bietjie kyk die getalle van refugees wat nou in Amerika is. Nou hierdie is van 1 Oktober af met die nuwe finansiële jaar. Maar onthou dat niemand in Oktober ingekom nie. Ook nie die eerste 2 weke van November nie. So is basies van middel November af is die totaal nou al 4496 Suid-Afrikaners wat ingekom het. Nou praat ons nie van enige iemand wat voor in Oktober ingekom het nie. Daar's 'n hele klompie wat van hulle ook wat ingekom het. So ons trek by 4496 wat oorgekom het. Op die oomblik is Louisiana en Hawaii die enigste twee state wat glad nie refugees het nie. Die res van die hele Amerika se staat het almal refugees. En party meer en party minder as ek so vinnig in die lys afkyk. Alaska het nog steeds net hulle vier wat hulle in Desember gekry het. Ek vermoed nie daar gaan nog mense sommer soontoe gaan nie. Jy sommer dan nie baie support daar is vir hulle nie. Dan kyk ek hier na Alabama sit op 24. Arizona 66. Hulle het bietjie opgetel vir Maart maand. Arkansas, hulle is een van die klein groepies wat 16 is. Arkansas is 'n lekker plek, is net die wes van Tennessee. Californië het al 316 mense, hulle het sommer 62 bygekry. Hulle het 145 mense in Februarie gekry en 72 bygekry in Maart. So daar is 'n groot populasie van Suid-Afrikaners wat nou soontoe gaan ook. Suid-Afrika, sorry, Suid-Afrika nie. Connecticut was in 2, 3 maande terug nog stil. Hulle trek nou al by 65, so daar het nog 'n bietjie meer bygekom. Ander groot een is Florida. 331 mense, hulle het 102 bygekry hier so in Maart maand waar hulle in Februarie 108 gehad het. Ingekry het. Ek skip so oor 'n paar state. Illinois sit met 116. Hulle het bietjie opgetel. En Iowa. Iowa was die waarvan die eerste mense het Iowa toe gegaan. Van die eerste groepe van hulle was in Iowa. Hulle sit by 169. Hulle kry standaard elke maand net so 40, 43, 48, 35 daar rond. Dis waar hulle trek. So hulle kry standaard klein groepie in op 'n slag. 'n Middelmatige groepie kan 'n mens sê. Kansas sit met 40. Daar gaan nie veel in Kansas aan nie as jy so toe gaan nie. Dis net plat in mielielande. Kentucky hier langs ons, noord van ons, het dit 16 bygekry. Hulle sit op 85. 'n Paar in Bowling Green, 'n paar seker in bo in Louisville en so, miskien Lexington. Dis vir die grootste plekke is waar daar refugees behoort te wees. Maryland het al 115, so hulle het nog 37 bygekry. Meeste van hulle gaan Baltimore toe, in daai omgewing van Baltimore. Massachusetts sit op 140 al. Hulle het 67 gekry in Februarie en 33 in Maart. In die Boston omgewing, die groot stede rondom Boston, dis waar hulle maar meestal gaan. En dan sien ons by Michigan sit hulle op 185. Dis baie mense was daar by Ann Arbor, net so wes van Detroit. Detroit is een van die groot stede in Michigan. Dis waar baie mense heen gaan. 184, 185 al daarso. Mississippi sit nog steeds met 3 wat hulle in Februarie gekry het, dieselfde 3 wat hulle in Februarie gekry het, nog niks bygekom daar nie. Laat ek net sien wat se ander interessante nommers is hierso. Nevada 49. So daar Las Vegas, Las Vegas en miskien in Reno. 59 in totaal. Ag, 49 in totaal, sorry daar vir Nevada. New Mexico 21, die mense wat daar 'n bietjie in die woestyn bly. New York het sommer al 175. So, onthou, New York is nie net New York City nie, dis die New York State, daar's mense wat ek weet by Buffalo is. Buffalo is daar bo teen die grens van Canada en daar's een of ander twee plekke in New York State. Waar daar's 'n hele klomp in New York City. So as jy hou van die city life, is dit the bad as jy daar toe gaan nie. North Carolina 167 al. Dis ook bure van ons hier van Tennessee. En dan selfs in North Dakota waar dit so lekker koud is. Daar's al 60 mense daar so in North Dakota. Ohio kry ek sien nou mense gaan Toledo toe, Toledo en ander plekke in Ohio, maar dat mense nou die dag Toledo toe gegaan en Cincinnati toe, 148 daar in Ohio. En in Oklahoma, meestal by Oklahoma City en by Tulsa in Oklahoma, hulle is 115 aan totaal al. En dan South Carolina 152. So tussen Noord en South Carolina is daar meer as 300 mense al hierso. Hulle is baie naby mekaar. Dis twee kleinerige state. Ons hier in Tennessee, ons het al 52, waarvan die meeste hier so in Nashville is. Daar's so 'n paar daar in Chattanooga, maar die meeste is hier in Nashville. Daar 23 bygekom in Maart. So ons het al met 'n paar kontak gemaak. Ons gaan nog 'n paar kontak moet maak. En dan Texas, obviously die grootste, 543 mense sit al in Texas. Dis nou, ons praat nou van November af, nie die mense wat voor die tyd al daar aangekom het nie. En dan Virginia sit met 135, Wisconsin 148. Wyoming, julle sit nog met die 6 wat julle in Januarie gekry het. So dis die groot getalle, bietjie interessante getalle wat ons het. As jy kyk daarna, 4496 mense. En intussen is daar nog op pad. So julle wat daar is en wat op pad is en hoop julle wat nog wag, kry julle goed vinnig. Sien julle eendag binnekort. Eendag gaan ons 'n road trip doen, ons so by baie mense draai kan maak. Sien julle later. Cheers.